Ja, netjes. Ja, ook hier doe. Mooi, bro, daar allemaal mooi, hè? Ja, ik kan jou voorbij komen. Ik had wel een klein goeikies in die leven. Dat is al wat zaak maakt. Klinks. Ons begin hierdie maand se blokpan episode by die manne van Gateway Offroad Center in Brackenfell. Ek en my vriend Netjies en sy broer Christian gesels en het karre, dashboards en leer nie. Ons begin te kyk na die afwerking van die motor se interieur en uitleg. Daar word ook daarom vleis gewerk en gebraai. After all, ek bly 'n boerseun wat graag in die rook staan, nonsens praat en vir mense kos maak. Ek wys hulle hoe word 'n boere espetare gesteek volgens my. Maar voor ons begin, wil ons eers gemaklik raak en daarvoor wys ons vir julle hoe lekker 'n mens kan uitkamp in Brackenfell se industriële area. Nikkie Stengs, ons vandag 'n bietjie by julle kan kom kuier. Ja, eindelik. Nou, ek wil vandag 'n bietjie vir julle manne ietsie aan mekaar staan. Dis Vrydagmiddag. Net so terloops, dis daarom nou al na 4. Ja. Dis regtig na 4. Wat ek vandag vir ons gaan doen, Netjies, ek gaan vir ons lekker espetadas maak, my weergawe van 'n Portugese espetada. Ons gaan hom op die vuur braai saam met mielies, met 'n salsaatjie, ons gaan hom wrap, toemaak in daai wraps met kaas en ons gaan hom weer terug op die kolle sit, die kaas lekker smelt en dink jy daai kan werk? Kan slanker genoeg vleis op. Ek sien hier's baie groen en geel goud. Ja. Op die tafel wat seker nog maar nodig is, maar hier's dan gelukkig 'n redelike stuk vleis ook. Hier's genoeg vleis. Hier's genoeg vleis. Ek beloof jou. Right, ons het vir elkeen 'n Cape Rebeltjie soos ouer gewoonte oopgemaak. Gesondheid netjies soos altyd. Is lekker. Klinks, klinks, klinks. Ons double check dit gaan weer. Lekker. Ek het van ons boer en butcher braai rap gebring. Hierdie is die nuwe een, die chili weergawe. Ek gaan nou sommer vir jou bewys wat ek hiermee doen. Sommer so vir jou snackie terwyl ons braai netjies. So ek het sommer hierso van ons boer en butcher biltong gebring en ek gaan nou net so klein bietjie olyfolie oorgooi, né? Net so klein bietjie olyfolie. Dan nog so 'n chorts. En 'n bietjie van daai. Dis nou gewone biltong. Maar ons het vandag ons tema, voel dit vir my so half is 'n Portugees. En saam met Portugees voel dit vir my gaan altyd maar 'n chili regietjie, né? So dit is daai gaan net so 'n bietjie oorstrooi. Nie meer as dit nie. En ek gaan hom sommer net so 'n bietjie deurmeng. Jou olyfolie maak dat die speserye lekker vasklou aan die vleis. Dit is sommer net so vir 'n snackie vir ons manne om die vuur. Ons doen vandag kamp vibes, alles is kamp vibes. So ons het ons kamp braaitjie daar, kamp ysbak, ons kampstoel. So hierdie is soos ons so as jy oë toe maak en in jou ore ook. Dan kan dat beelding as jy amper daar. As jy die wind, dit is 'n tankwa wind wat hier waai. Ja, nee, die wind is teenoor. Ja. Goed, eerstens gaan ek vir ons 'n marinade maak waarin ons die vleis gaan nat lê. 1 fyn gekapte rooi ui, 4 knoffelhuisies, rooi en groen chillies, koriander, 2 blikkies tomatie puree, bay leaves, 1 uitgedrukte suurlemoen, 100 ml wit druiweassyn, 2 eetlepels woestersous, 'n halwe koppie rooi wyn, 2 eetlepels olyfolie, 1 groot eetlepel gerookte paprika, 1 groot eetlepel van boer en butcher se chili braaisout. En dan sout en peper na smaak. Ek het hierso 'n stukkie sirloin. Jy kan sien dit het nie baie vet op nie. Ons wil 'n bietjie vet hê, maar nie soveel vet op dat 'n mens dit met afval na die tyd en jy wil die vet daarop hou. Ek sit my sirloin so in die lengte voor my neer. Wat ek basies wil doen is ek wil hom so in 3 opdeel. Amper so 4-hoekie boksie se wyte. Ons sny dan daai blokke soos ek gesê het, so 'n denbeeldige 4-hoekie boksie grootte. Vat dan jou hande en werk die marinade mengsel deeglik deur met die blokke sirloin of ram. Laat dit staan vir so minstens 2 uur voor die braai. 'n Aand voor die tyd is nog beter. Nou die volgende vir die salsa. Ons gasbestanddeel
vandag is Ouma Maggie se slaai sous. Ouma Maggie se slaai sous kom van 1921 af. So ons vier verjaar haar eeufees, so daar het al baie tyd in die ontwikkeling gegaan van hierdie sousse. Sy het dit spesiaal so beplan, want 2021 verjaar, het sy geweet, gaan die bokke die leeu's wen, so ons sê vir baie dankie vir dit. Nou hierdie is die staartmaker, dis die een wat ek vandag gaan byvoeg by ons warm salsa, het so 'n bietjie van 'n soeter smaak, goed gebalanceerd, net vars kry in, hier is geen MSG's of sulke nonsens hier, dis 'n vars produkte wat hier ingaan, skoon produkte, geen geurmiddels nie. Dis die een wat ek gaan gebruik. Dan het ook die balsamiese ene, die basis is baie dieselfde as die staartmaker, met die soeterige smaak, hier net balsamiese asyn ook by, heerlik saam met slaaie. Dan het hulle ook die ene met die brandrissie in, bietjie van 'n byt, maar soos ek gesê het, ons het reeds byt braai vleis van ons in. Hier is beskikbaar by al ons takke. As jy dalk in Durban wil kom, en daar is die van hierdie op die rak, en jy weet maar net, dis omdat ek en my vrou al die goed opkoop, en in alles basis, behalwe ons koffie en thee gebruik, dis heerlik. So, vandag gaan ons die staartmaker gebruik in ons warm salsa. Saam met hierdie prachtige vars salsa wil ons ook 'n geskroeide of gecharde smaak van die mielies inbring. Oh, dit ruik lekker. Ek like dit. Ek like hierdie hele look. Ons myne gaan nou net swart wees hierdie, né? Jero, ja, weet jy, ons bou elke voertuig wat ons bou vir mense op so 'n projek is maar volgens hulle eie smaak. So hierdie persoon wil nou gehad het sy binnekant moet die buitekant moet dieselfde lyk. En ja, dan spuit ons vir hom alles so. Ons gaan op joune sover ek weet op hierdie stadium behalwe as jou mind fit change. Bly alles vir sommer swart, maar as gaan al hierdie goed gaan ons oorkyk met dieselfde leer as met jou stuurwiel en jou sitplek. Ja. So ja, ek meen dis wat lekker is. Ek meen jy kan letterlik 'n voertuig bou soos wat jou smaak dit wil hê en soos jy daarvan hou en ja, dis net jou. Dis awesome. Ons gaan die vleis nou op hierdie espetara stokke sit. Nou hierdie espetara stokke kom van Lee, My Butcher's Block. Verseker die markleier in houtborde en hierdie tipe van gereedskap rondom die braai. Vir die Engelse mense maak dit 'n leader. Baie dankie Lee vir My Butcher's Block. Ons het ook hierdie hout snybord vir hom gekry. Al hierdie goed is beskikbaar by al ons takke en hy het dit vir ons gebrand met ons logo Boer en Butcher. Dankie My Butcher's Block. En die vleis het nou gemarineer vir so 'n uur en 'n half, 2 ure. Hulle is nou reg om op die stok te steek. Ons gaan hulle so dubbel vou en op die stokke steek. Ons gaan dit sommer afwissel met 'n rooi peper en 'n groen peper tussenin. En dan weer van hierdie vleis. Ek gee hom so 'n dubbele vou dat hy nie te dik is nie. Ons wil nie die vleis medium rare verkieslik braai. So met ander woorde, ons kyk hierso na 7 minute op 'n kant. Maar hierdie is tamelijk chunky en dik, so wat die ou dalk wil doen is, hy wil hom gee 4 minute, en dan daarna miskien nog so 2 tot 3 minute op 'n kant. Nou Edo, ja, jy bederf ons nou vandag hier met ietsie lekkers en sien jy definitief 'n liefde om ietsie te bou, maar seker. Ons het homself ietsie lekkers en ietsie wat ons besig is om te bou vir jou, so. Jy het ook dieselfde liefde. Ja, so nou en dan gaan dit maar so, jong. So ek hoop die opwonding is al daar. Ja, dit is. Dit is baie nuuskierig.
Zolang het niet van kleur verander soos hierdie soos saadies, maar zolang het so lekker is, dan is het aan my werk. Ja, het ruik lekker. Lyk het nie vir jou lekker? Ja, so nou en dan, so as jy een bykie wil kyk, waarmee ry ons rond vandag? Kijk op die wiel, Jenu! Jenu! Zeg hoe lijk jou! Nee maar, rarig nou! Was een beetje jammer die verf het opgeraap, ons kon net die dag spuit. Jullie moet klaar maak! Jy sien nekies, dis een goeie kleur hierdie. Ha? Dit gaan flippe cool lyk. Alles was maar verder zwart in kleur. Ja. Soos wat jullie wil hê, die dak kom nou opwees die zwart. Yes. Want daar is nou nog een verrassing met die dak wat kom. Ja. En ja, die wiele gaan ons zwart maak. Ja. Die onderstel. Ek sien, hy is... Het ons nou op die eind van die dag besluit om nou maar heeltemal te gaan. Spint een nieuwe moere, Sean, kom kry jy die. Nieuwe moere! In sy moere nie! Ja, yes, sien, nee, dit lyk netjes, boys. En ja. Dit lyk rarig netjes. Ja. So nou kan jy maar die boot met langs en lange baan na die water. Yes, boys. Nieuwe suspensie is in. Super, dis brand new, ou. Brand new. Na jy die espetaris afgehaal het, snijd dit lekker fijn van die stokke af. Dan doop jy jou wraps vinnig voor die tijd in een bykie water om het meer buigbaar te kry en sodoende nie skeer tydens die oprol nie. Jy vul dan die oppervlakte met jou vleis, peper en salsa mengsel. En laastens een dik sny cheddar en mozzarella. Dit vou jy dan toe soos 'n couvert. Hierdie ouwtjes wil jy starig oor die kole vir 'n lang periode braai. Baie dieselfde soos die van 'n braaibroodjie. Wat jy dan doen, net voordat jy jou ouers wil vra, nooi jy hulle vir 'n braai en sit hierdie meneere vir hulle voor. Indien dit nie die transaksie beklink nie, is sy nie die regte vrou vir jou nie. Maar minstens seker jy kies die regte vriende. Dat zijn maar die eenvoudige dingen in je leven. Ik weet niet.